Masha, 'n jong meisie van Rusland, het alleen en moedeloos gevoel in haar skool. Dit was so totdat haar maar die kans gebied het om Zalksie Christenskool, Adventiste Laerskool naby haar huis, by te woon. Masha het aanvanklik gehuiver, maar het eindelijk ingestem met die hoop op 'n nuwe begin in die lewe. Maar alhoewel die skool en sy studente verwelkomend was, het Masha steeds eensaam gevoel. Dit was so totdat 'n klasmaat by haar gesit het tydens middagete en aangebied het om haar vriend te wees. 'N ander meisie het ook vir Masha van Jesus se liefde vertel en Masha was verstom oor die vriendelikheid wat haar vriende aan haar bewys het. Masha het vertroosting gevind in 'n stil plek waar sy haar hart voor God uitgestort het. Dit was die keerpunt in haar lewe toe sy besef het dat Jesus haar vriend en verlosser is. Sy het meer aktief in klaswerk geraak, wetende dat haar klasmaats haar sou help en ondersteun. Zalksie Christenskool het 'n baken van hoop vir baie kinders geword. Deur sy werk het sommige studente bewus geword van die geestelike realiteite en dat Jesus hulle lief het. Die skool het aansienlik gegroei sedert sy nederige begin met meer as 200 studente in sy gebou. Sy reputasie gaan dit vooruit en mense in die omgewing wil hul kinders by Christelike onderwys inskryf. Hierdie sukses het egter 'n nuwe uitdaging gebied, ruimte. Die skool kan nie meer kinders aanvaar voordat dit vergroot word nie. Baie mense wil hulle kinders 'n Christelike opvoeding gee, maar kan dit nie nou doen nie. God werk in die kerk op vele maniere om die mense om te sien en om die kennis van homself te versprei. Adventiste skole, toegewyde onderwysers en studente as voorbeelde van die agentskappe wat hy gebruik om mense te sien wat hom steeds nie ken nie. Elke keer as jou offergawe versprei word soos voorgestel deur die gekombineerde offergawe plan, werk dit ook op vele maniere wat die mense om in 'n breër omvang sien. Hierdie stelsel van die offergawe verspreiding is bedink sodat ons dit saam met die kerk makliker kan maak om Jesus se mandaat te vervul en die drie engele boodskap uit te sprei. Hierdie mandaat sê dat ons met die ewige evangelie net een plek of projek moet sien nie, maar almal wat op die aarde woon aan elke nasie, stam, taal en volk en hulle nooi om God te vrees en hom eer te gee. Wanneer hierdie verspreiding gevolg word, word die plaaslike kerksendingprojekte, streeks en internasionale sendingsinisiatiewe soos skole, hospitale, klinieke en ander instansies en bedieninge wat mense na Jesus lei, geondersteun. Wanneer daar 'n hart vir sending en wederzijdse vertroue is, sit ons God se bronne by mekaar en ons bring dit na sy stoorhuis en versprei dit soos voorgestel deur die gekombineerde offergawe plan. Dan kan ons meer en beter doen en verder en vinniger werk. Mag ons begeertes laaste stel en God eerste.